Goeiemiddag. In Hebreërs 12 lees ons: Laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Die Here sê vir ons, ons is almal in 'n wedloop, maar laat ons volhard in daai wedloop. So ek gesels met hierdie persoon en hulle is besig om voor te berei vir 'n maraton. En voordat jy nou jou maraton kan hardloop, moet jy mos nou eers 'n ander wedloop hardloop om voor te berei daarvoor. En sy sê vir my byvoorbeeld nou, op 18 kilometers, dan slat haar brein net af en sy soos, sy kan nie meer nie. Dus sy sê nou maar 21 wat jy moet doen, 18 begin sy net loop en sy kan nie daai tyd breek wat jy dit in moet doen nie. So sê nou maar jy moet dit nou in 2 ure doen, sy kom net nie by daai 2 ure uit nie. Maar sy sê vir my, the battle's in the mind. En dit is presies wat die Here vir ons sê. The battle is in the mind. Dit is 'n mind game. So jy slat net jou brein af op daai oomblik en sê elke liewe keer wat sy aanhou en aanhou probeer het om dit te doen, kon sy dit net nie doen nie. So, weet jy, God is so goed en so faithful en hier is hierdie persoon wat sê, hoor jy, ek sal jou help. Daai persoon het al klomp maratonne gehardloop. Daai persoon sê, ek sal jou help. Ek worry nie oor my tyd nie, om my tyd te breek of wat ook al nie. Ek gaan jou help, ek gaan by jou bly. Ek is by jou. Ek is saam met jou in hierdie resies. En dis die Here, nê? Hy het die perfekte voorbeeld vir ons. Hy het aarde toe gekom, mens geraak en hierdie voorbeeld vir ons gestel. En hy sê, ek is by jou in hierdie wedloop. Die Here sê, ek is saam met jou vandag. Miskien voel jy nie goed genoeg nie. Miskien voel jy overwhelmed. Miskien is daar iets anders waarmee jy sukkel. Jy sukkel want jy soek dalk meer geduld. Jy is nie meer, jy is moeg daarvoor om nie te wen. Hierdie obstacles, soos wat jy wil vorm in die lewe, is dit net soos, yes, ek wil net my geduld onder beheer kry. Of miskien wil jy minder drink, of miskien is jy net in 'n donker gat en jy weet nie hoe om uit te kom nie. Die Here sê vir jou, ek is saam met jou in hierdie resies. Ek is by jou, ek gaan by jou bly. En so sê, gaan jy dit overcome. The battle is just in the mind. So keep telling yourself, I can do this. Jy is more than a conqueror in Christ. So jy kan dit doen vandag. Jy voel dalk nie jy kan nie, maar jy kan. Die Here is saam met jou. Hy is binne jou. Die Heilige Gees sê vanoggend vir jou, ek is saam met jou. Ek het jou nie op hierdie wedloop, op hierdie pad geplaas as ek nie geweet het jy kan dit doen nie. Jy kan dit doen. Maar so kan ons baie keer kies om afdraaie te neem en miskien 'n bietjie gaan boondoe bash hier af in die wildernis in. Kies vanoggend vir die Here. Sy pad is narrow, ja, and there's a few that's going to follow it, but be the one of those. Wen die wedloop. Weet waartoe jy gaan. En dit is soos, ek kyk vir The Chosen, season 4, episode 1 vir die eerste keer. Weet jy, en die Here raak my net so aan, snot en trane. Dit is so ongelooflik. Daar's John the Baptist. Dis nou sy execution. En hy kyk so op. En in die verte sien hy daai lam. En daai lam is die Here wat mens geraak het vir ons. En hy weet net hoekom hy aarde toe gekom het. Hy gaan nou dood, ja, maar hy weet waartoe hy gaan. Hy ken die een wat hom gestuur het en sy hele lewe was vir die Here. Hy het nooit 'n wil gehad nie. Hy het alles gedoen vir God. En dit het my so geïnspireer. Partykeer is hierdie klein dingetjies, hierdie klein obstacles, ons maak dit hierdie berge. Maar dit is nie belangrik nie. Wat is belangrik? Om hom te ken is om te lewe. Ons is hier om hom te leer ken. En hierdie groot goed in ons lewens, ja, dit is hierdie partykeer lekker en partykeer voel ons alleen en partykeer is dit moeilik. But fight the good fight. Wen hierdie resies, hardloop volhard in dit. Hou aan en kry vir iemand, omring jouself met mense wat jou kan aanmoedig. En as jy voel daar is nie van daai mense nie, stuur vir my boodskap. Ek sal met liefde vir jou aanmoedig. Ek is op my happiest as ek oor Jesus kan gesels. Want dit is lekker. Ek meen, as jy wil gesels en as jy wil praat, praat ten minste oor iets wat waardevol is. En wie is meer waardevol as Jesus? Dis vir my so lekker, ek geniet dit. Maar ek wil jou net los deur vir jou te sê vandag, jy is genoeg. Jy kan dit doen. You are called for this. Moenie so mismoedig voel nie, want dit is in die mind. Sê dit vir jouself, sê dit hardop, skree dit, gil dit. Jy kan, want Jesus is met jou, Jesus is saam met jou. Jy kan volhard, jy kan nie deurdruk, al is jy moeg. Jy is alright. Sê vir jouself jy is nie moeg nie. Staan op en veg weer, want dis die moeite werd. Hy is die moeite werd. En sê vir jouself dat sy wil gedoen word in jou lewe en nie my wil nie. Want dit gaan nie oor ons nie, nê? En hierdie to die to self is worth it, want die reward is worth it. So was daai skottelgoed vandag, serve vandag, gee jou laaste geld weg. Hierdie seisoen is tydelik en ons weet waartoe ons gaan. Julle moet 'n pragtige dag hê.